Hallo, ek is Annette. Ek het 'n storie wat ek graag met julle wil deel vandag. En dit is oor wat 'n maatskaplike werker vir my beteken het. Die maatskaplike werker is Dr. Nelia Drent. Sy spesialiseer in trauma en rouberading. Ek moet eers my storie met julle deel, dat julle kan verstaan. My seun is van 24, het selfmoord gepleeg. En na die gebeurtenis was ek en my gesin platgeslaan. Nou, gelukkig het hy by Dr. Nelia uitgekom met 'n verwysing. En sy het 'n vreeslike, rustige, pragtige manier om met die mense te werk. Sy het met jou storie geluister. Sy het vir jou raad gegee. Ek het nooit besef maatskaplike werkers lewer so diens nie. En dit was vir my baie betekenisvol om by haar uit te kom. Sy het woorde gehad vir hoe ek voel. Want daar is min mense wat jou eintlik verstaan. Verstaan die hartseer en die smart wat deur jy gaan. En sy het praktiese simbole en praktiese prentjies wat jou help. En om jou eie emosies te verstaan is actually 'n groot probleem. En die feit dat sy jou kan ook vertel dat jy nie oortuig, dat jy nie alleen is nie. Mens voel regtig baie alleen. So ek sal haar enige tyd aanbeveel. Sy is 'n engel in my lewe gewees en ek kan enige iemand aanbeveel om na haar toe te gaan. Ek hoop die storie inspireer iemand om van die maatskaplike werkers se dienste gebruik te maak, want hulle is goud werd.